Goeiemôre geliefdes in die Here Jesus Christus. Ons korrel sy die woord van die Here vind ons vandag vanuit 1 Korintiërs 6 en ons is by vraag 34. Waarom noem jy hom onse Here? En daardie hom het 'n hoofletter natuurlik. Kom ons kyk wat sê die woord van die Here van ons eerste 1 Korintiërs 6 vers 20. Want julle is duur gekoop, verheerlik God dan in julle liggaam en in julle gees, wat aan God behoort. Dan sê die vraag, waarom noem jy hom onse Here? Omdat hy ons met liggaam en siel van al ons sondes, nie met goud of silwer nie, maar met sy dierbare bloed gekoop en van alle heerskappy van die duivel verlos het, en ons tot sy eiendom gemaak het. Geliefdes in die Here Jesus Christus, besef ons werklik wat was die prys wat Jesus betaal het? Besef ons werklik dat dit gaan nie net oor bloed en liggaam nie, maar hy het gely. Hy het letterlik die diepste pyn ervaar wat mens kan ervaar. Hy het van God verlate gevoel. En wat is die troos? Ons hoef nooit so te voel nie. Want ons is sy eiendom, ons behoort aan hom. Sy kosbare bloed, sy liggaam, wat geen sonde gedoen het nie, het sonde geword vir ons. Sodat ons vandag as regverdige kinders van God kan staan en hom dien. Maar hoor hoe kosbaar, nie met goud of silwer nie, maar met sy dierbare bloed gekoop en van alle heerskappy van die duivel verlos het. So weet jy wat beteken van alle heerskappy van die duivel verlos het? Dit beteken ons kan stry teen die sonde, ons kan nou opstaan en nee sê vir die sonde. Ons kan ook strewe daarna om die gesindheid van Jesus Christus uit te leef. Dis hoe kosbaar dit is om kind van God te kan wees. En kom ons raak weer vir 'n oomblik stil en daarom, omdat hy ons gekoop het, noem ons hom onse Here. Hy is ons redder. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige drie-enige God, ons wil vir u loof en prys, ons wil u naam eer. Wanneer ons dink daaraan Jesus Christus, dit wat u in die kruis gedoen het, dat u kon uitroep en sê dit is volbring, sodat ons vandag ook kan sê ons is gered. Dat ons daardie belofte kan hê, ons is duur gekoop. Maar ons kan lewe omdat u ook ons skuld afgewas het met u bloed. Maar dan wil ons in dieselfde asem bely. Hoe dikwels kies ons teen u? Hoe dikwels sondig ons en dit maak nie saak in ons lewens nie? Hoe dikwels draai ons om en ons lewe net soos ons wil? Maar vandag wil ons kom dankie sê. Dankie dat ons u naam mag eer. Dankie dat ons kan lewe en kan uitsien daarna om Sondag na u huis toe te kan kom. Dankie dat ons op ons knieë voor u kan neerbuig, u wat die almagtige drie-enige God is. En dat ons kan weet, u red ons elke dag. Dankie dat ons ons skuld kan bely. En daardie daaglikse bekering wat so belangrik is, kan ons ervaar, omdat u redding, soos wat u woord in 1 Petrus 3 ook vir ons sê, u het eenmaal vir die sonde gesterwe, en eenmaal was genoeg, ten volle betaal, en daarom mag ons u naam eer. Ons bid dit in u naam alleen. Amen. Baie sterkte en voorspoed vir die dag wat voorlê.
ook diegene wat bykie die naweek weggaan, ry veilig, kom veilig terug, en mag ons mekaar Sondag allemaal daar by die kerk sien. Tot ziens.